Vrydag 3 Julie. Dit is wintertyd in die Kaap en as die reën val, dan is ons dankbaar, maar dink ons dalk nie so baie na oor watter wonderwerk water eintlik in ons lewens is nie. Ons aanvaar dit amper as vanselfsprekend. Maar vandag wil ek 'n paar oomblikke stil staan by hierdie wonderlike lewegewende wonderstof wat ons water noem. Daar is 'n hele paar goed waar sonder ons nie kan bestaan nie. 3 daarvan is sonlig, suurstof en water. Kom ons dink vandag vir 'n oomblik na oor water. Tydens geboorte bestaan nagenoeg 78% van ons liggame uit water. Soos wat ons ouer word, neem dit af tot so min as 60%. Daarom seker die uitdrukking, hy's 'n regte ou kaiing. Maar ernstig, 80% van ons breine bestaan uit water. Daarom is dit so belangrik om behoorlik gehidreerd te bly. 70% van die aarde se oppervlak word deur water bedek. Die oorgrootste hoeveelheid mense op die planeet bly relatief naby aan water. Dit kan nou 'n see, damme, riviere of mere wees. En in die Karoo weet ons dat talle dorpe rondom fonteine ontstaan het. Kortom, ons kan nie sonder water nie. Die Bybel gebruik telkens water as 'n metafoor wat verband hou met reiniging, heling, lewe, kalmte en vrede. Oor die genesende en kalmerende invloed van water is daar al baie geskryf. Uit eie ervaring weet ons dat 'n huisie by die see of langs 'n meer of 'n rivier wondere vir ons gemoed kan doen. En as jy nie so bevoorreg is nie, net 'n kabbelende fonteintjie met lopende water in jou tuin. In Genesis lees ons dat daar aanvanklik 'n chaotiese watermassa op die aarde was. God het toe 'n ordelike skeiding tussen water en land gebring. Dit is vir ons van kardinale belang. Mense is nou reeds baie bekommerd oor die implikasies van 'n moontlike geringe stygings in seevlakke. Die punt is dat water geniet en waardeer moet word. Drink dit, speel daarin, leef, laat dit jou siel voed, boer daarmee, bewaar dit, maar bo alles, dank God vir hierdie reuse geskenk waar sonder ons nie kan lewe nie. Ek haal graag Psalm 65 vers 10 aan, U sorg vir die land en gee oorvloed. Die groot riviere is vol water, U laat die koring welig staan. En Sylvia Erie het gesê, geen water, geen lewe, geen blou, geen groen. Mooi dag vir julle.